Benies Davids, ek is 24. Ek werk van die huis af. Ek het nooit van die huis af gewerk nie. Ek was 'n personal assistant gewees. En ek is 'n baie outdoor tipe mens. Ek hou van aktiwiteite en ek hou baie van diere. Ek was die hele tyd moeg gewees. Ek het nie geweet wat se fout met my nie. Ek was net moeg en ek het gedink ek is bietjie lui of ek weet nie wat se fout met my nie. En toe het ek 'n knop in my regterkant gekry. Ek het toe dokter toe gegaan en laat my gestuur vir scans en x-rays. En toe ek vir die scans gegaan het, het die dokters geskrik en my onmiddellik hospitaal toe gestuur. Ek het nie mediese fonds nie en ek was stief bieko toe. Hulle het vir my gesê hulle gaan 'n baie klein snytjie maak en net my een eierstok uithaal. Toe ek wakker geword het na die operasie, toe was ek die enigste persoon vir die dag wat geopereer was. So lank het die operasie gevat. Dit was omtrent 8 ure lank en ek het 50 steke gehad van my bors af tot heel onder. Volle hysterektomie gekry, gedeelte van my blaas is afgesny, gedeelte van my darm is afgesny en baie tumors was afgesny. Ek was in die ICU vir baie lank. En ek moes 'n maand daarna dit begin het met my chemoterapie. Hulle het gesê hulle gee my 3 maande na 'n jaar toe om te lewe. En dit was die baie sterk chemo wat ek gekry het en dit was 8 maande lank. Na die 8 maande se chemo het hulle vir my gesê jammer, dit het nie gewerk nie en daar is nog 'n baie groot tumor oor. En hulle het my 2 maande gegee vir my volgende MRI scan. Het gesê, miskien kan iemand dit uitsny, maar is 'n baie moeilike operasie en niemand wil aan my sny nie. Die een dokter het gesê, hy sal probeer, maar hy wil eers sien waar sit die tumor. En toe ek gaan vir die scan, toe is die tumor weg. Ek kon nie eintlik dink wat die nagevolge was nie. Ek het nie eintlik, alwaar ek op kon konsentreer was die pyn. Net na die operasie. Maar met die chemo goeters is dit 'n verskriklike baie erg om deur te gaan. Dit is baie emosioneel. Ek het teksel chemo gekry. Ek het elke keer in my are ingekry. In die begin moes ek 'n chemo weekliks kry. En na 'n tydjie toe was ek te veel in die hospitaal beland want my liggaam was te swak vir al die chemo. Ek was seker 5 keer in die hospitaal tydens my chemo waar ek amper niks meer bloed oor gehad het nie. Baie min wit bloedselle, baie min bloedplaatjies en baie min rooi bloedselle. En toe het ons dit elke derde week gedoen en dit was baie sterk. Ek het omtrent 2 liter chemo gekry op 'n slag. Al my hare verloor, al my ooghare, my wimpers, alles, ja. Die chemo alleenlik per sessie is minimum R50,000. En ek het nie medies gehad nie, so ek moes na staatshospitaal toe gaan. Ek het na ander alternatiewe dokters toe gegaan, homeopate en so aan, wat verskriklik baie geld gekos het, wat ek uit my sak uit moes betaal. Waar Platinum Life vir my baie gehelp het, want dit was R25,000 my medikasie vir 'n maand. En ja, ek kon ook nie gewerk het tydens die proses nie. So die geld wat Platinum Life vir my gegee het, verskriklik baie gehelp. In die begin voordat ek enigsins gedink het ek het kanker, met Platinum Life my gebel, baie vriendelik en ek het gedink ja, hoekom nie? Ek dink ek moet dit hê want mens weet nooit. En toe het dit so gebeur dat ek eierstokkanker gekry het en die proses om te klim was verskriklik maklik gewees. Hulle het my baie gehelp. Dit was net 'n kwessie van 'n paar dae nadat ek gediagnoseer was, het hulle die geld uitbetaal. En mens kan nie dink dit is so maklik nie. Mens kan dit nie glo nie. Hulle was baie vriendelik tydens die proses gewees. Elke persentjies gekry wat mens regtig help om mens op te cheer, elke kaartjies en boeke om te lees as jy niks het om te doen nie, wat jy die hele tyd het. En dit hulle beheer mens baie op. Ek is baie dankbaar daarvoor en ek sal aanhou om by hulle te wees. En ek sal almal encourage om na hulle toe te gaan. Vandag het my vriendin my juist gevra, hoorie, is jy by Platinum Life? En ek sê, ja, hulle kom vandag na my toe en sy my gevra, hoe is jou ervaring? En ek sê, hulle is awesome. En toe sê sy, okay, sy is bly om te hoor, nou gaan sy ook by hulle aansluit. Toe ek nou gesond was, vir my kursusse om van die huis af te kan werk.
vir my kursusse betaal, ja. Ek dink almal moet altyd voorbereiding maak vir die ergste. En as jy in die proses is, die beste ding om te doen is om aan te hou glo. Maak nie saak hoe siek jy is of hoe erg jy voel nie. Mens moet aanhou glo. Daar's altyd 'n kans, altyd. Maak nie saak wat die dokter sê nie, daar's altyd 'n kans. Ek is 24 gewees toe gediagnoseer was. Ek was baie sportief, ek was baie energetiek. Niemand het sou ooit kon glo ek kry dit nie. Niemand in my familie het eers kanker gehad nie. So dit is regtig iets waarvoor jy moet voorbereiding maak. En jy kry soveel meer terug as wat jy ooit dink jy gaan kry.